Ek is Cindy Maniga, ek is van Wellington in die Weskaap, maar ek is oorspronkelike Karookind, so ek kom van Prins Albert af. Was daar tot matriek Kaap toe gekom, lief geraak vir die Kaap, so in die wynland rondbeweeg. Was 'n chef in die Parel gewees, was so rukkie Engeland toe gewees, ja, rukkie Frankryk toe gewees. En maar weer teruggekom en toe my liefde vir studente ontdek en toe besluit maar ek lei nou maar eerder chefs op. Ek wil sorg dat ek lekker kos kry as ek in die ouer huis is eendag, so ek maak seker dat jong mense kan kos maak. Ek het al deelgeneem aan Kokkedoor 2, waar Johnny die wenner was. Ek is weer terug op Kokkedoor, want ek glo in tweede kanse. Almal verdien 'n tweede kans, so hoekom nie kom probeer nie. En dis iets anders, dis 'n ander ervaring. Braai is vir my 'n groter liefde, so ek dink dit gaan vir my baie lekkerder ervaring wees. En ek is terug om my studente te inspireer. Jy moet gaan waarvoor jy wil gaan, jy moet jou drome bereik, en as jy nie gaan daarvoor nie, gaan jy nie daar kom nie. Kokkedoor, vuur en vlam. Vanaf 27 Julie om 8:00. Trots geborg deur Toyota.